kon onthou my universiteitsdae, hoe ek veral in die eksamentyd gewoonlik 2 wekkers gestel het. Een naby my bed sodat ek hom dadelik kon dooddruk en dan een so 'n bietjie verder weg wat 5 minute later afgegaan het en ek dan moes opstaan om hom dood te druk. Nou 'n wekker is 'n lastige ding. Maar as jy eers opgestaan het en iets van die stilte van die dag ontvang het en die dag wat breek, kan ek my eintlik nie self indink dat ek daardie moment sou mis deur verder te slaap nie. Die fees van die trompette is amper soos 'n wekker. Die sofaar en die blaas van die trompette wou die volk laat wakker skrik uit hulle 'n onbewustelike leefstyl van selfgerigtheid en hulle op 'n manier weer terug te laat keer na God as die skepper, die koning en die regter van hulle lewe en hulle lewens daarvolgens te herbelyn. Nou Rosh Hashanah was die regte tyd om dit te doen. Want dit beteken letterlik Rosh Hashanah, die begin van 'n nuwe jaar. Rosh Hashanah het 'n nuwe siklus ingelei. Dit was die siklus van die plantseisoen en dit het dus die volk 'n kans gegee, 'n nuwe kans gegee om te plant en te hoop op groei en vrug. Hoekom vier ons hierdie fees? Ons vier hierdie fees om tot stilstand te kom. Om te herbesin, te reflekteer en te dink oor ons lewens, oor die afgelope jaar wat verby is. En dan weer ons lewe te herbelyn met goeie keuses wat ons kan help om te groei en vrug te dra in ons lewens. Dis nie 'n slegte tyd om aan die einde van Februarie die posknoppie te druk, bietjie te herbesin en ons lewens te herbelyn hiervolgens nie.